Vanaandse lezing is getiteld Openbaring in die lig van Daniël 2. Voordat ons begin wil ek vra dat ons weer ons hoofde sal buig en die Here se teenwoordigheid sal vra. Onze Vader in die hemel, die woord is voor ons so kostbaar, maar ons het nie die vermoë om het te lees op ons eie en te verstaan nie. En dis pleit ons in Jesus naam vir die invulling van die Heilige Gees, zodat die woorden van ons mond en die oordenking van ons hart vanavond aannemelijk mag wees voor die aangesig, o Heere, ons rots en ons verlosser. Spreek tot ons. Dank je voor diegene wat hier is en mag ons een dieper belevenis met Jesus vanavond ervaar, is my gebed in sy naam. Amen. Goed, ons begin met die vers wat ik net nou na verwijs het. Matteus 24 vers 15. En volg in die Bybels of op die skerm of in die boekies, jy is welkom om, en ek wil jy aanmoedig om die Bybels te bring van aand tot aand, om self daarin dit te lees, maar jy is welkom het hier ook te lees. Die koppeling tussen Daniël en Openbaring word self deur Jesus gemaak, en vir die mense wat vandag sê die boek van Daniël is irrelevant, nie van toepassing, of miskien, dis onmoontlik dat Daniël die toekomst so goed geken het, kyk wat sê Jesus oor sy eie profeet Daniël. Hy sê, wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël, sien staan in die heiligdom, laat hom wat lees, oplet. Met andere woorde, Jesus het baie vertrouwe in sy eie profeet Daniël gehad. Hy verwys sy disciples in Matteus 24, die profetiese rede, terug na Daniël. En as Jesus vertrouwe in Daniël gehad het, het ek ook vanaand. En ek glo, ons begin met Daniël om daar die basis te vorm. En die Here doen nooit iets en laat ons in die duister nie. Inteendeel, Amos hoofstuk 3 vers 7 sê, want die Here doen niks, dan sê hy sy raadsbesluite aan sy knegte die profete geopenbaar het. En deur al die eeuwe het die Here sekere waarhede aan sy profete geopenbaar, of dit Noag was, of Lot, of Jona, of Daniël, Johannes, wie dit ook al was, dis die manier hoe die Here tot ons spreek. Ons begin nou met Daniël hoofstuk 2, en ons lees. Nou die achtergrond hiervan is dat Daniël en sy vriende, wat vir ons meer bekend is, Daniël, Sadrach, Mesach en Abednego, is in ballingskap weggevoer. Die volk van Israël het weer gesondig, en die Here het hulle die keer laat wegvoer deur die Babyloniërs in ballingskap. Hoofstuk 1 vertel daarvan, en van die feit dat Daniël bereid was om te staan vir sekere beginsels wat reg was. Hoofstuk 2 is Daniël nou al in die diens van die koning. Hy is opgelei in die leer van die Galdeërs of die Babyloniërs, en nou staan hy in diens van die koning. Kom ons lees nou, en in die tweede jaar van die regering van Nebukadneser, dit is nou hierdie koning, het Nebukadneser 'n droom gehad, sodat sy gees onrustig geword het, en dit met sy slaap gedaan was. Miskien het jy al so 'n droom gehad, en jy skrik wakker, en jy voel onrustig. Miskien onthou jy wat die droom was, miskien het jy vergeet, maar dit is 'n bekende verskynsel. Toe het die koning bevel gegee, om die geleerders en die besweerders en die tovenaars en die galdeers te roep, om vir die koning sy droom uit te lê. So hy roep al sy wijse manne by mekaar, om vir hom te sê, wat het ek gedroom? En wie is een van die wijse manne? Daniël. Daniël is een van die wijse manne in die koning, ons lees in hoofstuk, sy koninkryk, ons lees in hoofstuk 1, precies daarvan. Vers 5, ons spring een paar verse. Die koning het geantwoord en aan die galdeers gesê, die saak staan by my vas. As julle die droom en sy uitlegging nie aan my bekend maak nie, sal julle in stukke gekap en van julle huise misloope gemaak word. Nou kom ons stop vir 'n oomblik daar. Die koning was nie 'n baie liefdevolle koning gewees. Maar hy sê dit met 'n rede, dis nie net omdat hy onredelik is nie. Hy sê dit want baie van die mense in sy koninkryk, hierdie galdeers en besweerders en tovenaars, het maar eintlik net geld getrek en gesê wat die koning wou hoor. En ek dink hy het sy, hulle valsheid begin raak sien. En daarom vra hy van hulle iets wat onredelik voorkom, maar as jy sê dat jy in verbinding met die gode is, onthou hierdie is 'n heidense koning, dan moet jy dit toch weet. Hy vra, wat het ek gedroom, en wat is die uitleg? Want ek kan vanavond vir die sê, ek het dit gedroom, en die kan die uitleg uitdink. En dis wat hulle gedoen het, en het was altyd positief om die koning beter te laat voel, en seker te maak dat hulle aan die einde van die maand daarom weer hulle salaris ontvang. So die koning lees deur dit, en daarom sê hy, wat het ek gedroom, en wat is die uitleg af?
Want hy weet, as hulle vir hom kan sê wat die droom was, gaan hulle ook weet wat die uitleg was. Maar die koning doen het vir 'n tweede rede. Hy het vergeet. God het dit vir 'n spesifieke rede vir die koning laat vergeet. Hy weet, hy het gedroom, hy weet het was ontstellend, hy weet het is belangrijk, soos ons baie keer so sal droom, maar die inhoud daarvan, hy weet. Kom ons lees verder, vers 9. Want as jylle die droom my nie bekend maak, is jylle vonnis een en dieselfde. Jylle het namelijk afgespreek om 'n leenachtige en bedrieglike woord voor my te spreek, totdat die tyd weer verander. Daarom, vertel my die droom, dan sal ek weet of jylle my sy uitlegging te kenne kan gee. Nou hierdie is precies wat ons nou gesê het. Hy wil die waares van die valse skei. En wie is een van hierdie wyse manne? Dis Daniel. So hy is onder dieselfde vonnis van die koning. As hy nie vir die koning kan sê wat het is nie, gaan hy ook in stukke gekap word en misloope van sy huis gemaak word. So Daniel is skielik in 'n probleem. Ek wil vinnig net 'n opmerking hier maak. Glo jy dat die Here vandag nog met ons praat deur drome? Ek is oortuig daarvan. Want hy sê dit ook in Joël hoofstuk 2, aan die einde van tyd sal julle jong mense drome, drome en gesigte sien. Die Here praat deur drome. Maar ek dink ons moet met versigtig ook wees. Want baie keer kan ons sekere interpretaties aan drome koppel, wat miskien nie van God kom nie. En ons moet baie versigtig wees, want ek het al gesien hoe mense hulle hele lewe begin lei deur iemand se interpretasie van 'n droom. En daardie persoon lei eintlik jou lewe namens jou. Maar nie te min, net 'n gedagte. Goed, ons lees nou verder in vers 10. Die Galdeers, dis nou opsomming van al die wyse manne, het voor die koning geantwoord en gesê, daar is geen mens op die aardbodem wat die koningse saak sou kan te kenne gee. Daarom het ook geen koning, groot of magtig, ooit so iets van enige geleerde of besweerder of Galdeer verlang nie. Ja, die saak wat die koning verlang is swaar. En daar is niemand anders wat die voor die koning sou kan te kenne gee nie. Behalwe die gode wie se woning nie by die vlees is. Nou hier antwoord hulle natuurlijk korrek, en hier is nou net 'n kunstenaarsvoorstelling en 'n fotoekie van hoe dit kon gewees het, miskien om dit vir die meer realisties te maak, maar hoe dit ook al sê, hulle sê niemand weet het, nie die gode. Maar wat het hulle tot dusver vir die koning gesê? Hulle beweer dat hulle in kontak met die gode is, en nou sê hulle maar nie die gode weet het. Ons lees verder. Daniel 2 vers 12. Hieroor het die koning toornig en baie kwaad geword en bevel gegee om al die wyse manne van Babel om te bring. Toe die bevel uitgevaardig is en die wyse manne gedood sou word, het hulle ook Daniel en sy metgeselle gesoek om gedood te word. Hy is ingesluit hierby. Hy is een van die wyse manne. En Daniel is sy Hebreeuse naam, maar sy vriende Sadrach, Mesach en Abednego is die Galdeerse name, want hulle het ook hulle name verander. Daniel en sy vriende is ingesluit, hulle gaan ook doodgemaak word. Hulle is deel van hierdie koningse bevel. Kyk nou wat sê Daniel. Daarop het Daniel ingegaan en die koning versoek, dat hy om tyd moes gee om die uitlegging aan die koning te kenne te gee. Nou ek dink dis 'n baie billike versoek, want dis 'n swaar vraag wat die koning vra, en hy gaan na die koning en sê, koning, gee vir ons tyd. Ons sal vir die antwoord gee, maar ons wil net tyd hê. Ons lees verder. Toe gaan Daniel na sy huis en maak aan Hanania, Michel en Azaria, dis nou hulle oorspronklike Hebreeuse name, die drie vriende, sy metgeselle die saak bekend en dat hulle barmhartigheid van die God van die hemel moes afsmeek oor hierdie geheim, sodat hulle Daniel en sy metgeselle saam met die oorige wyse manne van Babel nie sou ombring. Nou hier gebeur 'n interessante ding. Daniel neem sy drie vriende en hy bid tot die God van die hemel om vir hom die antwoord te gee. Maar hy doen dit nie net vir homself nie, hy sal later sien, ook vir die ander wyse manne in die koninkryk. Hy kon baie maklik, wanneer hy net nou die uitlegging gee, gesê het, maar het ek, Daniel, het die antwoord gegee. Maar hy tree in, ook vir die ander wat nie die antwoord gehad het nie. Lees nou verder in Daniel hoofstuk 2 vanaf vers 19. Daarop is in 'n naggesig, met ander woorde in 'n droom, die geheim aan Daniel geopenbaar. Toe het Daniel die God van die hemel geloof. Wat is die eerste ding wat hy doen wanneer God vir hom die antwoord gee? Hy loof die God van die hemel. Is dit nie 'n goeie les vir ons nie, vriende? Ons gaan kortkort sulke praktiese toepassings maak, want dit gaan oor ons verhouding met die Here. Wanneer ons goeie dinge doen, wanneer ons suksesvol is, moet ons begin om vir die Here die eer te gee. Wanneer ons foute maak,
want ons begin om krediet te neem voor. Want ongelukkig doen ons die teenoorgestelde. As ons iets goed doen, kyk ons na onszelf. As ons droog maak, soos Adam en Eva van die tuin van Eden, dan wys ons die vinger na allemaal. En Daniel is voor ons een les. Die eerste ding wat hy doen, hy dank God daarvoor. Daniel het toe gespreek en gesê, mag die naam van God geprys word, van ewigheid tot ewigheid, want die wysheid en die krag is syne. Hy toch verander die tye en geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse manne en kennis aan die wat insig het. Hy openbaar die ondeurgrondelike en verborge dinge. Hy weet wat in die duisternis is en die lig woon by hom. U, God van my vaders, loof en prys ek, want u het my wysheid en krag verleen en nou het u my bekend gemaak wat ons van u af gesmeek het. In dankbaarheid sê hy vir die Here, dankie, u het vir ons die antwoord gegee. Maar die inligting vir hierdie antwoord is van toepassing op ons vandag. En dit is hoekom ons begin met hierdie profesie. Behalwe dat dit die raamwerk vorm, het dit ook te doen met wat in die einde van tyd sal gebeur. En God openbaar nou die toekoms. Ons gaan nou terug na vers 27. Daniel het in die teenwoordigheid van die koning geantwoord en gesê, die geheim waarna die koning vra, kan die wyse manne, die besweerders, die geleerders, die waarsêers, nie aan die koning te kenne gee nie. En ek is seker dat toe die koning die eerste paar woorde hoor, het hy gesê, ja, nog een van hierdie ouens wat dink dat hulle weet. Maar Daniel gaan aan. Hy sê, maar, daar is een God in die hemel wat geheime openbaar. En hier is waar die mooi karakter van Daniel naar voren kom, want hy kon baie makkelijk gesê het, ek, Daniel, die grote Daniel het vir jou die antwoord, maar hy verwys die koning dadelijk na God. En vriende, dit is ons verantwoordelijkheid as Christen om diezelfde te doen. Ons is hier op aarde te plaas, geplaas. Om veranderde mensen te wijzen hoe lyk God, hoe lyk sy karakter, hoe lyk een God van liefde. En ek dink, ek weet, in my leven faal ek baie keer aan. Maar hy is een mooi les in die manier hoe hy dit hanteer. Hy sê, maar daar is een God in die hemel wat geheime openbaar, en hy het koning Nebukadneser bekend gemaakt, wat, wanneer? Aan die einde van die dag sal gebeur. Glooi ons leven aan die einde van die dag? Dan is hierdie profesie van toepassing vir ons, op ons. So dit is nie net die raamwerk nie, daar is ook een spesifieke toepassing vir die tyd wat ons in leef. So hy wys vir Daniel wat in ons tyd gaan gebeur. Ons lees verder, die droom en die gezichte van die hoof op die bed was dit. En nou begin hy aan die koning verduidelik, dit is wat hy gedroom het. En skielik begin die koning onthou, soos wat hy praat, en het raak weer vir hom duidelik. Hy sê, wat u betref, o koning, u gedagtes op u bed het opgestyg oor wat hierna sal gebeur. Weer gee dit vir ons een blik, profetiese blik, toekomstig. En die openbaarder van die geheime het u bekend gemaak wat sal gebeur. Weer toekomstig. En wat my betref, hierdie geheim is my geopenbaar, nie deur 'n wysheid wat in my sou wees nie, meer as in al die lewendes nie, maar met die bedoeling dat het die uitlegging aan die koning bekend gemaak sal word en die gedagtes van u hart kan ken. Wat een mooie gesindheid het hy. Weer herhaal hy so, hy sê, het gaan nie oor my nie, het gaan oor God. En hier kom die droom nou, u, o koning het een gesig gehad. Kyk, daar was een groot beeld, en skielik sê die koning reg op, hy onthou die beeld, het begin nou terugkom. Hierdie beeld was hoog, en sy glans was buitengewoon, dit het voor hy gestaan, en sy voorkoms was vreselik. Nou hier is net een kunstenaarsvoorstelling van hoe dit kon gewees het, ons weet nie, maar ons gee dit om meer perspektief te plaas en vir jou prentjie te gee. Maar interessant, en ons gaan later in Daniel 7, 8 en 9 hierna kyk, die profesie in Daniel 2 en 7 en 8 is eintlik dieselfde profesie wat kronologies herhaal, elke keer met 'n bietjie meer inligting. In Daniel 8 praat die Here met 'n bokram en 'n skaapram. In Daniel 7 met 4 onrein diere. 'N leeu, 'n luiperd, 'n beer en dan 'n vreselike monsteragtige dier. Hier praat die koning oor dieselfde profesie, maar wat gebruik hy? 'N beeld. En hy praat elke keer in 'n taal wat mense verstaan. Want hierdie profesie kom aan koning Nebukadneser. Hy is 'n heiden, wat dan bid hy? Beelde. So hy praat in 'n taal wat die koning verstaan. In Daniel 8 praat hy met Daniel, en nou gebruik hy onrein diere van sy perspektief. In Daniel 9 praat hy, of 7 en 8 eerder, praat hy nou oor rein offerdiere. En dat is 'n belangrike les daaraan te leer, ons gaan later aan kom. Maar kom ons kyk nou eers verder na hierdie profesie. Wat die beeld betref, sy hoof was van goeie goud.
sy bors en arms van zilver, sy buik en lendene van koper, sy bene van ijster. En sien jy hoe sit die koning al hoe verder op zijn stoel? Dit kom terug, hy onthou. Dis waar. Sy voete gedeeltelik van ijster en gedeeltelik van klei. En hy het gekyk totdat daar sonder toedoen van mense hande 'n klip losraak, wat die beeld getref het aan sy voete van ijster en van klei en dit fijn gestamp het. Ek wil teruggaan naar die vorige skyfie. As dit sonder toedoen van mense hande is, wiese hande is het waarschijnlijk? Gods hande. Dus kom terug daarna. Toe is gelyktydig die ijster, die klei, die koper, die zilver en die goud fijn gestamp en het het soos kaf geword van die dorsvloere in die somer wat die wind wegneem zodat daar geen spoor van gevind is nie. Maar die klip wat die beeld getref het, het een groot rots geword wat die hele aarde gevul het. Dit is die droom. Sy uitlegging sal ons nou voor die koning sê. En vir die eerste keer weet die koning dat hy nou een ware antwoord gaan kry, want duidelik in sy gedagtes, hy roep hy nou hierdie droom wat hy gehad het. Hy weet dus dat die antwoord en die uitlegging ook waar gaan wees. U, en hier begin die uitlegging, u, o koning, koning van die konings, aan wie die God van die hemel die koningskap, die kracht, sterkte en eer verleen het, en in wie se hand hy die hele bewoonde wereld, die mensekinders, die dieren van die veld, die voels van die hemel gegeet, zodat hy u as heerser oor hulle allemaal aangestel het, u is die hoof van goud. So weer aanvaar hy dat koning Nebukadneser in beheer is, en ek moet misschien net vinnig hier verduidelik, dat het was bietjie anders in die antieke wereld as vandag. Vandag is daar een paar groot moonthede, groot lande, die G7 lande, die ontwikkelende lande, daar is magte, mense wat saamstaan. In antieke tyd was daar een wereldheerser, op hierdie stadium Babylon, en hulle het selfs so ver as Israel gegaan, Egypte, Assyrië, baie van die antieke nasies oorwin. So hulle het die hele bekende wereld van daardie tyd regeer. Hulle was die regeerders en in beheer. Wie is die kop van goud? Weer, een Bybelse interpretatie. Ons kan ons eie idees toevoeg. Die Bybel sê baie duidelik, U is die hoof van goud. Koning Nebukadneser is die hoof van goud. Kom, ons stel dan as volg vir die skematies voor. Daar is die hoof van goud, Babylon, koning Nebukadneser se ryk. En dit is by beraming die tyd wat hulle geheers het, 605 tot 539, sekere van die koninkryke het een oorvloei tydperk gehad, want wanneer die een koninkryk die ander een oorgeneem het, het die koninkryk nog tot een mate bestaan, hulle het sommige van die mense daar gelos om nog te regeer, soos juist met Israel gebeur het, nie allemaal is weggevoer nie, en hulle het in Jerusalem geblei om nog onafhankelijk tot een mate aan te gaan, maar nog onder beheer van die Babyloniërs. So hierdie datums is by benadering. Daar was tydperke van oorvleeling. Kop van goud, koning Nebukadneser en Babylon. Nou interessant dat die Here gebruik simboliek wat baie eie was aan Babylon. Inteendeel, toe Babylon gebouw was, vertel die archeoloë en die geskiedenisboeke ons, is die hele stad met goud oordek. Daar was soveel goud geweest dat hulle selfs die bakstene met goud oordek. Die simboliek is dus nie net symbolies nie, maar ook een beskrywing van wat belangrijk was in daar die koninkryk, een akkurate beskrywing. En later in Daniel lees ons van die koning wat uiteindelik een beeld bou wat uit solide goud bestaan, van bo tot onder. Ons sal net nou die betekenis daarvan sien. Na u sal daar een ander koninkryk opstaan, geringer as die van u, want net soos vandag, in Bybelse tyd, het sekere metale waardes gehad. En wat is minder as goud werd? Vandag, sal word. Luister weer as hulle die prys oor die radio gee, dit is so. So die bors en arms van silwer was die Medo-Persiese koninkryk. Hierdie was twee koninkryke wat bestaan het uit die Meders en die Perse, en Babylon was so machtig dat hierdie twee moes saamstaan om hom te oorwin, maar het het uiteindelik gebeur in Daniel hoofstuk 5. Onthou die fees van koning Belsassar met die hand wat geheimsinnig teen die muur daar die woorde skryf, meni, meni, tekel, die varsin. Hoofstuk 5 eindig met die woorde, en daar die aand is Belsassar, die koning van die Galdeërs, gedood, en die Medes en Perse het oorgeneem. Van hoofstuk 6 is het nie meer die Babyloniërs wat oorneem. So dit is eindelijk nog in Daniëlse tyd, en dit is by benadering die tyd wat hulle regeer het, 539 tot 331 voor Christus. Die tweede deel van vers 39, en daarna een ander, een derde koninkryk van koper wat oor die hele aarde sal heers. Weer die Meders en die Perse oorwin,
Griekenland. En nou kom ons nader aan Jesus' tyd. Soos jy weet, is die Nieuwe Testament in Grieks geskryf. Griekenland het regeer van 331 tot 168 voor Christus. Christus is nou nader aan 0 en in daardie tyd. En daarom is die invloed nog daar, maar het is niet meer so sterk, hulle is niet meer die regeerders. Wie is die regeerders in Jesus' tyd? Die Romeine. Ons gaan nou daarby kom. Maar wat van belang is uit hierdie gedeelte, is dat die koninkryk van Griekenland het baie vinnig opgang gemaakt. Alexander die Grote was die een wat in beheer van die koninkryk was, en hy het die hele wereld in een baie kort tyd verover. En hou dit in gedachte, by een latere profesie gaan dit weer naar voren kom. En die kan as jy wil, dit kom eerst heel wat later in Daniel 7, 8 en 9 lees, want daar praat hulle oor Griekenland by name. Lang voor dat ooit iets soos 'n Griek was, word het in Daniel 8 by die naam genoem. Dus lees verder. En die vierde koninkryk sal hard wees soos yster, juist omdat yster alles fijn stamp en verpletter, en soos yster wat vergrys, sal hy dit alles fijn stamp en vergrys. Hier die vierde koninkryk is die koninkryk van Rome. Ons lees eerst in Daniel 2 vers 41 en 42, en dat die voeten en die tone soos u gesien het, deels van pottebakkers klei en deels van yster was, dit sal een verdeelde koninkryk wees, en van die hardheid van die yster sal daarin wees, met ander woorde elemente van die Romeinse Rijk, omdat u die yster met kleigrond gemeng gesien het, en dat die tone van die voete deels van yster en deels van klei is, een gedeelte van die koninkryk sal hard en een gedeelte bros wees. Hier die verdeelde koninkryk, en die feit dat 10 tone is, is ook belangrijk, ons gaan daarby kom, want uit die Romeinse Rijk het die 10 oerstamme van Europa ontstaan. Maar eerst, ons som dit op als die verdeelde Rijk, wat die Romeinse Rijk oorgeneem het en van 476 na Christus, en dit is hoekom ons die profesie bestudeer, tot ons tyd en die na van toepassing is. Hierdie verdeelde Rijk word ook in Daniel 7 en 8 beskryf. En die 10 horings, hy het 10 tone gehad in Daniel 7, 10 horings. Hy daar die koninkryk sal 10 konings opstaan, en een ander een sal na hulle opstaan, en hy sal verskillend wees van die voriges en 3 konings neerwerp. Nou dit is nie die primêre doel van ons studie nie, maar om die parallel te begin wys, as ons Daniel 7 bestudeer, sal het duidelik sin maak. Die beeld het 10 tone gehad, hier die dier het 10 horings, die 10 koninkryke, en een horing is een koninkryk. As jy teruggaan na die vorige lesing, sal jy die Bybelse interpretatie daarvan sien. Hier is een voorstelling van die oerrijke 476 na Christus. En die Romeinse Rijk het so vinnig uitgebrei, dat hulle naderhand, en so groot geworden dat hulle naderhand nie meer hulle grense kon beskerm nie. En baie van hierdie oerstamme het begin om die Romeinse Rijk aan te val, en het stadig maar seker verbrokkel. Hier die oerstamme staan bekend as die Anglo-Saxers, nou dis basis waar die Britte vandag is, die Suevi, Visigote, Vandale, Heruli, Ostrogote, Lombarde, Alemani, Gondiers en die Franke. Sommige kan nie aflui, soos die Franke, die Franse, die Anglo-Saxers, die Britte. Sommige, en ons het nou net gelees, 3 van daar die koninkryke is ontwortel. Sommige bestaan nie. En vir baie belangrike en interessante rede, wat ons later ook na sal kyk. So daar is die Westelike Romeinse Rijk en hoe hy verdeel het in die 10 tone. Kom ons som het grafies weer op. Die hoof van goud is die koninkryk van Babylon, koning Nebukadneser, 605 tot 539. Daarna die bors en arms van silver, en as 2 arms, hierdie 2 koninkryke het saamgewerk, Medo-Persie, 539 tot 331 voor Christus, toe Alexander die Groot op die toneel verskyn het. Die lendene van koper, 331 tot 168 voor Christus, wat steeds 'n invloed in Jesus' tyd het, en dan die bene van yster, die harde yster koninkryk in Jesus' tyd, het hulle regeer, dit was een Romeinse soldaat wat Jesus met een spies deurboor het, dit was een Romeinse methode van terechtstelling, dit was een Romeinse gouverneur, ons ken die geschiedenis in die Bijbel. En dan eindig het met hierdie verdeelde rijk van yster en klei, 476 na Christus tot aan die einde. Goed, ons gaan voort. Nou praat hy oor hierdie yster en klei, dat hy die yster gemeng met kleigrond gesien het. Hulle sal deur menslike gemeenskap onder mekaar vermeng raak, maar hulle sal nie aan mekaar vastklewe nie, net soos yster en klei
nie, of net soos eister nie met klei meng nie. Hierdie koninkryk bestaan uit eister en klei, en die wat in die boulijn is, sal weet dat as jy iets met eister en klei bou, gaan dit nie werk nie. Dit is twee aparte goed, die een is hard, die een is sag, die een verbrokkel, dit werk net nie. En dis wat die Bybel sê, hulle gaan probeer dier menselike gemeenskap, dier ondertrouwerij, om weer een sterk koninkryk te maak, maar hulle gaan het nie recht kry nie. Want die eister en die klei meng nie. En hier is nou een paar voorbeelde van mense wat het probeer het in die boekie. En lees gerust deur het, as jy meer oor die geskiedenis daarvan wil lees, dit is fascinerend. Want elke keer wanneer iemand probeer het om die Europese ryk te verenig, het hy misluk. En in meeste van die gevalle was daar een bonatuurlijke ingryping wat het gekeer het. Ons lees een paar voorbeelde en volg binnen in die boekie. Karel die Grote, dit was nou in die 8e eeuw, en Louis die 14e van Frankrijk, het probeer om Europa onder een vlag te bring, maar hulle het misluk. Hoekom het hulle misluk? God het gesê, die eister en die klei sal nie meng. En baie van hierdie mense, en jy is bewus daarvan, dat tot vandag toe in die edelstande van baie van hierdie lande, is allemaal onder mekaar getrou, allemaal is verswaar, en hulle het probeer om so politieke alliansies te bou, selfs dit het nie gewerk. Want as God sê, die eister en klei gaan nie meng, gaan die eister en klei nie meng. Nog een voorbeeld, Karel die 5e van Spanje, in die 16e eeuw, het na bewering 9 perde in die oorlog doodgery om Europa te verenig. Al wat hy gedoen het is om 9 perde dood te ry, kon het nie recht kry nie. Napoleon Bonaparte, in die 19e eeuw ook van Frankrijk, het feitelijk die hele Europa in een vlag verenig. Baie nabij daar aangekom, maar toe tref die slag van Waterloo. En een baie interessante geschiedenis, ek glo daar was ook een bonatuurlijke ingryping, en al sy planne stort in die. Keizer Wilhelm van Duitsland het in die 20ste eeuw gesê dat hy gaan een spoorlijn bou van Berlijn tot in Bagdad en die hele Europa verenig. Hy het misluk. En dan natuurlijk nader aan ons eie tyd, Hitler het probeer om Duitsland in die 20ste eeuw onder een nasie te verenig. Hy wou een superrastig wat vir 1000 jaar regeer. Hy het misluk. En interessant, hy het een groot oordeelsfout gemaakt in een van sy aanvallen. En terwijl hy van sy troepen verdeel, hierdie troepen beweeg toe oor die berge, en die ergste sneeuw, sê die mense, in 200 jaar, laat hulle vasval. Ek glo die Here het gesê, die eister en die klei sal nie meng nie. En ons kan probeer om het te doen, ons sal het nie recht kry. Nader in ons eie tyd het ons aanvankelijk die Verenigde Volke gehad, die Verenigde Nasies in Europa, en nou die Europese Unie. En ek kan vir u sê, dat terwyl hulle baie goeie ideale het, en ek ondersteun eenheid, volgens die Bybel gaan hulle misluk. Want God het gesê, die eister en die klei gaan nie meng. En ons moet het in gedagte hou, so ver die politieke toekomst gaan, want in 'n sekere sin het hulle al misluk. Jy weet van die financiële chaos in Europa, hoe hulle sekere van die lande, vooral aanvankelijk Griekenland, later Italië, Spanje, Ierland, daar is die 4 hooflande, maar tot die mate van die ander lande ook, nou uit die Europese Unie wil skop, want hulle het soveel skuld. En as nou binnengevechte binnen die Europese Unie, want die Duitsers sê, ons het financieel nou onszelf goed gedra, nou moet ons hierdie ander mense dra, en die Europese Unie en die Euro is bezig om in die te stort. So, dit is een vervulling van hierdie profesie wat sê die eister en die klei gaan nie meng, vandag, in ons eie tyd. Goed, ons lees verder. Maar in die dag, nou kom ons gaan net terug om weer die context te kry, net soos die eister en klei nie meng nie, vers 44, maar in die dag van die konings, sal die God van die hemel een koninkryk verwek, wat in ewigheid nie vernietig sal word nie, en die heerskappy daarvan sal aan geen volk oorgelaat word nie. Dit sal al daar die koninkryke verbrysel en daar einde aan maak, maar self sal dit vir ewig bestaan, net soos jy gesien het, dat sonder toedoen van mensehande een klip van die berg losgeraak het, en hier weet ons nou dat hy sonder toedoen van mensehande is God, want die Bybel sê self, die God van die hemel sal dit doen. En daar die klip wat die eister, die koper, die klei, die silver en die goud verbrysel het, die grote God het aan die koning bekendgemaak wat hierna sal gebeur. En die droom is waar en sy uitlegging is betrouwbaar. En dit is my mooi hoe hy in die einde so al vir die koning sê, jy kan het glo. Want God gaan hier die rotskoninkryk vir ewig kom opstel. En dit is my die goeie nuus vanavond. Dit versterk my en versterk u, want ons leven is stikkende wêreld. Ek ken nie die pyne, ek ken nie die probleme, ek ken nie die uitdagings nie.
Maar als iets soos ek is, dan het hy ook uitdagings, probleme, frustraties, hartseer, verlies, dood, pijn, lijding, seer kry. Al die gevolgen van sonde wat ons so seer maak. Vrienden, dit gaan nie vir ewig aanhou nie. Want God gaan een rotskoninkryk opstel wat vir ewig sal hou. Hy gaan een einde maak aan alle aardse koninkryk. En interessant, koning Nebukadneser bou een beeld van solide goud, van kop tot tone. Wat wil hy eindelijk daardoor sê? God, jy is verkeerd. Ek gaan vir ewig regeer. Dit was die implikatie van die beeld wat hy gebouw het. En nie net dit nie, maar hy dwing mense om voor daardie beeld neer te buig. Net soos Daniel is al vandag mense, ek verskoon toch, soos koning Nebukadneser is al vandag mense, wat nie werkelijk glo, dat die Here gaan terugkeer. Ek wil vir die sê, dis goeie nuus. Dit is nie lang nie, gaan God hierdie rotskoninkryk opstel en ons gaan vir ewig verlos wees van die gevolge van sonde, wat ons elke dag so seer maak. Tweede Petrus praat van mense wat spot daaroor en het sê, terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt, maar ons verwag volgens sy belofte een nieuwe hemel en een nieuwe aarde waarin gerechtigheid woon. En ek weet nie hoe voel jy daaroor nie, maar vanavond raak ek opgewond. Ek kan lief wees vir God wat dit vir my voorbereid het, wat die ewigheid vir my gaan voorbereid het. En hy gaan hierdie sondige wêreld vernietig, of jy daarin glo of nie. Want God wil een einde maak aan sonde. En as hy twyfel daarin, die eerste keer moes God het doen, met die vloed. Dit gaan nie vir ewig aanhou nie. Hy gaan het weer niet maak. Hy gaan het weer niet maak. Die nieuwe hemel, die nieuwe aarde, iets om naar uit te sien. Een einde aan sonde. En ek hoop die geloof vanaand daar. Hoe dit ook al gaan gebeuren, as verskillende interpretaties daar, dit is nie belangrijk nie. Ek denk ons is allemaal dit eens. Dat Jesus kom. En ons gaan vir ewig by hom wees, uiteindelik. Dit is die goeie nuus van Openbaring en Daniel en vanaand se studie. En jy sal sien dat al die toekomstige studies wat ons gaan doen, gaan begin, sommige in Daniel se tyd, in die aard van saak, sommige bietjie later, maar het gaan elke keer eindig met die goeie nuus. Jesus gaan 'n einde maak aan sonde. Ons lees oor die spotters, dit moet julle vooral weet, dat daar aan die einde van daas spotters sal kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want vanat ons vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping was. Waar is die belofte? Weet? En in my eie familie het ek het ervaar. My opa groeikie, Kreersdorp West groot geword, en toe my opa aanstaan het 7 kom, hy was die 7de seun in 'n ry gewees. Daar die mense, baie kinders gehad. En toe hy instand het 7 kom, toe sê my opa groeikie, dis nie meer nodig dat my opa skool moet gaan, want die Here gaan in sy tyd kom. My opa 2 jaar gelede gaan rus, en die Here is nog hier nie. So ons kan baie makkelijk sê, maar het, van lank al af het mense gesê, dit gaan gebeur, en is onmoontlik, kyk, niks gebeur nie. Maar ek wil vir u sê, of jy daar aan glo of nie vanaand, dit is een van die kostbaarste en meest algemeenste beloftes in die woord van God, dat God 'n einde aan sonde gaan maak. Matteus 24, maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele van die hemel nie, maar net my Vader alleen. En dit wil ek vir u sê, dat terwyl ek diep in my wese oortuig is, dat die einde van alle dinge hier op aarde naby is, kan ek nie vir u sê wanneer nie. Want Matteus 24 vers 36 sê, net God weet. Maar hy gee toch vir ons die tekens, soos die vyeboom wat pot, om ons te herinner dat dit kan nie meer lang wees nie. Ons lees verder, en net soos dit was in die dae van Noag, so sal die komst van die seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegeet, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het, en dit nie verstaan het, voor hy die sonvloed gekom en almal weggevoer het, so sal ook die komst van die seun van die mens wees. En Noag se dae het die mens omgespot. Hoe kan jy 'n groot skip bou? Dit vir wat? Dit gaan nie gebeur nie. En so is daar spotters vandag. En ek wil vir u sê, hou vas aan die geloof in Jesus Christus. As daar vriende, familie, mense is wat spot, moet nie laat dit nie afsit nie. Hou vas aan die geloof. Dit kan nie meer verlang aanhou. Dit is die goeie nuus. Want die Here vertraag nie die belofte, so sommige dit vertraging ag nie. Maar hy is langmoedig oor ons. En wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Ek dink, die gevolge van sonde kon lankal opgehou.
Elke keer wanneer ik die courant opmaak en ik lees van nog een plaasmoord, nog een kinderverkrachting, nog een aardbeving, dan sê ek, Here, hoe lang? Hoe lang moet het nog aan? En ek is oortuig dat als iemand wil hê dit moet ophou, is het God. Als ons so angstig is. Want ons ervaar dit in ons omgeving en milieu. God ervaar dit in die levens van 6,5 biljoen, 7 biljoen nou al, van sy kinders wat zwaar het. God wil een einde maak daaraan. En hy gaan binnenkort. Dat is die goeie nuus. 2 Petrus 3:17. Nou dat jullie dit dan vooruit weet, geliefd is, moet jullie op jullie hoede wees, zodat jullie niet misschien meegesleept worden door die dwaling van sedeloze mensen in wegval uit jullie vastigheid. En dit is hoekom ons moet teruggaan naar die woord van God. Dit is ons enigste veiligheid. En weer een uitdaging voor u. Als je aand na aand hierin kom, toets alles aan die woord van God. Dit is ons enigste veiligheid. Dit is mijn enigste veiligheid. Ons eindig af met de prachtige belofte wat Jezus aan zijn disciples gegeven in Johannes hoofdstuk 14 vers 1 tot 3. Misschien ken je dit, is een mooie belofte. Laat je hart niet ontsteld worden. Glo in God, glo ook in mij. In die huis van mijn vader is daar baie wonings. Als dit niet zo was, niet zou ik dit vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te bereiden. En als ik gegaan het en vir julle plek bereid het, kom ik weer en zal julle naar mij toe neem, zodat julle ook kan wees waar ek. Ek sien uit na daardie dag. Ek sien uit na die vervulling van daardie belofte. En daar is een huis in die hemelse heiligdom wat gebouw is in die hemel vir elkeen van ons. God het vir elkeen van ons voorzien, maar ons moet op een dagelijkse basis ons leven aan hom toevertrouw en sê, Here, wees my God. Wees vir my een God van nabijheid, een God wat belangstel in my leven. Ek wil opsom waar ons vanavond gesels het. Een leidende lesing, ons het eerste opsomming gegee oor die eerste twee lesings wat die nou in diepte na kan kyk soos tyd toelaat op die DVD. Daarna het ons die profesie in Daniel 2 bestudeer, waar koning Nebukadneser het droom ontvang en nie weet wat die uitleg van die droom is. Hy roep sy wijse manne by mekaar, hulle weet ook nie, maar onder die wijse manne is Daniel en sy vriende, hulle gaan bid tot God en kom terug, gee God die eer en sê vir die koning, God weet wat aan die einde van dag gaan gebeur. En dan stelselmatig interpreteer hy die profesie door te sê, die hoof van goud is koning Nebukadneser en sy rijk, opgevolgd door die Medo-Persiese rijk, behors en arms van zilver, die lendene van koper, die Griekse rijk, die bene van ijster, die Romeinse rijk, die gemengde rijk van ijster en klei, die verdeelde rijk. Dan kom een klip sonder te doen van mense aan de los, hy tref die beeld in die voete en alle koninkryke disintegreer, kom tot de einde, want God stel sy ewige rots koninkryk op. En ons het bietjie geëindig om daar die koninkryk te gesels en wat het vir u en vir my kan beteken. Hierdie is nou die raamwerk van die legkaart. Nou gaan ons begin Openbaring 2 en 3 om die stukkies in te plaas. Hou dit in gedachte, want ons gaan gereeld hierna terugverwijs. Daniel 2, Daniel 7, 8, Openbaring 2 en 3, soos ons aangaan. Maar het is belangrijk dat ons hierdie achtergrond moet hê. En ek is jammer as jy teleergesteld was en gedink het, ons gaan dadelijk begin delf in die boek Openbaring, maar dat is onmoontlik. Een mens moet eerst hierdie profesie doen, dat bevestig die woord van God, môre aand, Openbaring 2 en 3. Gaan lees het gerust, dis die 7 gemeentes van Openbaring. Maar ons wil afsluit met een gebed, en ek vra dat jy die hoofde sal buig. Net voordat ons dit doen, aan die einde van elke lesing, is daar een retoriese vraag. Net om jy te laat dink. En ek lees vanaand sy vraag vir u voor. Jesus vra dat ons geloof in hom en sy vader nie sal vervlou nie. Hy het sy woord gegee, hy gaan weer terugkom. Elkeen wat aan hom en sy woord getrou bly, sal gered word. En nou die retoriese vraag, wil u gered wees? Ek weet ek wel. Kom ons, buig ons hoofde, terwyl ons afsluit in gebed. Lieflik Here Jesus, dankie vir die boek, Daniel, Openbaring, vir die hele woord, het is vir ons so kostbaar. Dankie vir die akkurate vervulling van hierdie profesie. Ek weet vir die kinders wat vanavond hier is, ek vra dat jy elkeen sal sien dat die Heilige Gees die naprediker sal wees. En dat wanneer ons hier weggaan, ons rustigheid en kalmte in ons gemoed sal hê oor ons verhouding met u as ons God en ons Skepper. Want ons besef die tyd is min. En ons is dankbaar en opgewonde daaroor. Mense deur al die eeuwe het geglo dat die Here in hulle tyd gaan kom. En ons glo dit en ons weet dit is waar. Van dinge hier op aarde kan nie vir altyd so aanhou nie. Here, maar ek vra hoe ons getrou, my getrou,
en elkeen wat vanavond hier is. En tot daardie doel wil ons levens aan die toewy, ons gedagtes, ons lichaam, ons hart, ons hele wezen, vra, red ons vanavond weer dier Jesus' bloed. En waar ons van hier af rui, bid ek vir reisende genade, ek vra dat die vrede, wat alle verstand te boven gaan in ons harte en in ons huise sal heers, totdat ons mekaar weer sien, in Jesus' naam.